Die occulte aanslag gaan oor die methodiek wat die occulte wereld gebruik het oor al die eeuwen om uiteindelijk een totale aanslag op die mensdom uit te voeren. Met andere woorden, wat hulle wil doen, hulle wil elke aspect van die samenleving onder occulte beheer hê. En om dit recht te krijgen, moet het in die geheim wees. Want andersens zou die meeste mensen niet meer daarmee akkoord gaan nie. So, dit moet geheim wees. En derhalve het ons hier op hier ons planeet baie geheime organisaties. Nou, ons het al baie bybelstudies gedoen in die afgelopen tijd, om te kijken wie zit nou eindelijk achter al die occulte organisaties. En ons het de bybelstudie gedoen, Openbaring 13, waar daar hierdie dier is wat uit die see uit opkom. En hierdie dier, sal julle onthou, het al die componenten van die dieren in Daniel hoofstuk 7. Namelijk, daar is die voeten van die beer, daar is die luiperd component, daar is die 10 horings van die finale dier in Daniel hoofstuk 7, en dan is daar die bek van die leeuw. Hij praat Babylonisch. En al die eigenschappen van die dier, as jy recht onthou, stem ooreen met die eigenschappen wat ons in Daniel hoofstuk 7 bestudeer het. Met andere woorden, dit gaan oor die antichrist en die punte, die 13 punte wat ons in Daniel hoofstuk 7, die man achter die masker geïdentificeer het, is die punte wat ongelukkig die pausdom uitwys as die organisatie wat achter die skerms wys. Die Bijbel sê dit is een organisatie wat in die plek van Jesus Christus fungeer en alle mag is gesentreer in een persoon, want het is die man van sonde en dat is ook een mensen getal, maar dat is ook een dier, een systeem, een politieke, religieuze organisatie, sy getal. En hierdie getal, en hierdie dier, en hierdie persoon, sit achter alle dingen wat op hierdie planeet gebeur. En die Bijbel sê vir ons, dat die draak wat geïdentificeer word in openbaring, as Satan self, hom sy mag en sy troon gee. So eindelijk sê die Bijbel, dat katholisisme achter die skerms in beheer is van alle dingen. Openbaring 13 vers 1 en 2, en die draak het hom sy kracht gegee en sy troon en groot mag. Nou, mense sal sê, maar dit lyk dan nie so nie, daar staan so baie organisaties, is het moontlik dat hierdie organisatie achter die skerms in beheer van alle dingen is? Openbaring 7 vers 12 tot 14 sê, en die 10 horings wat jy gesien het, is 10 konings, wat nog geen koningskap ontvang het nie, maar hulle ontvang mag soos konings 1 uur lang saam met die dier. So dan gaan een verdeling kom van 10, is interessant, dat die Club of Rome, die Club van Rome, die wereld opgedeel het in 10 streke. Trouwens, in die oorspronkelijke document het hulle selfs verwys as die leiers van hierdie streke as konings. Het julle al achtergekom hoe sekere wereldgebiede saam snoer en hoe lande saam snoer en dan kry hulle name soos, wat ook al, Zadek lande en dit lande en dat lande en Schenken en noem het maar wat julle wil. So, die politieke magte gaan saam met die dier regeer. Hulle het een gesindheid en hulle sal hulle kracht en mag oorgee aan die dier. So die politieke magte gee hulle mag aan katholisisme. Hulle sal teen die lam oorlog voer en die lam sal hulle oorwin. Ons het gesien, die beeld van Daniel word getref deur die klip. Dit is die rots, dit is Jesus Christus en hy vernietig al die dinge. Want hy is die Here van die Here en die koning van die konings en die wat saam met hom is geroepen en uitverkore en getrou. Wie roep die Here? Die Bijbel is baie duidelik.
Hij het gesterf vir hoeveel mensen op hierdie planeet? Vir allemaal. Allemaal is geroepen, maar niet allemaal sê ja nie. Dis die tragedie van die saak. Openbaring 17 vers 17. Want God het dit in hulle harte gegee, en nou het ons weer die toelaatbare wil van die Here, wat die Here iets toelaat. En dit in die Hebreëse denkwijze is diezelfde als wanneer die Here dit self beveel. Maar die Here het oor genoeg bewijzen gegee in die verlede, dat hierdie stelsels verkeerd is. En nou kom hulle allemaal bij mekaar en die Here laat het toe, want hy het genoeg bewijzen gegee. So, om sy bedoeling uit te voeren en een bedoeling uit te voeren en hulle heerskappij aan die dier te gee, zodat die woorde van God volbring is. So die politieke machten van die planeet gaan hulle mag aan die dier gee. Openbaring 17 vers 5. En op haar voorhof, want nou is een vrouw, sy is ook een vrouw, met andere woorden, sy is ook een kerk, op haar voorhof was een naam geschreven, verborgenheid, daar is een groot woord daar, die groot Babylon, die moeder van die hoere en van die gruwels van die aarde, is berechtheid taal. So een vrouw in die Bijbel, onthou julle, was een kerk, en sy is die moeder van hoere, en net Rome het gesê, sy is nie een sister van enige iemand nie, sy is die moeder van alle kerken. Trouwens op St. John's Lateran staan, die Mater Ecclesia, die moeder van alle kerken, alle geloven in die hele wereld. Sy noem haarself dit. En sy is die moeder ook van hoere, van ander genootskappe wat ook afvallig is teenoor God. En van die gruwels van die aarde. Openbaring 18, 7, naarmate sy haarself verheerlik het en weelderig geleef het naar die mate, moet julle haar pyniging en droefheid aandoen, omdat sy in haar hart sê, ek sit as koningin, en as geen weduwee nie, en droefheid sal ek nooit sê nie. Sy doen hierdie dinge in die verborgenheid, en die Here het nooit iets in die verborgenheid gedoen nie, nooit. Jesaja 47 vers 8, dit is ek en niemand anders nie, ek sal nie as weduwee sit of kinderloosheid ken nie. Het is groot woorde wat sy hier praat. Daniel 11 vers 36, verwijzende na die mag, die ultramontanus, die een waarin alle mag gesetel is, namelijk die pausdom. En die koning sal doen net wat hij wil en homself verhef en om groot hou bo enige God. En teen die God van die gode sal hy wonderbaarlike dinge spreek. In ander woorde, hy sal sê, hy self is God. Ons het al die citaten op die skerms al reeds gehad in die vorige lesings. Ek gaan het nie weer doen in hierdie lesing nie. Psalm 110 vers 5 en 6 sê, die Here aan die rechterhand verbrysel konings op die dag van sy toon. Let wel, hy gaan konings op die dag van sy toorn verbrysel. So, dit is nie lesings wat ek hier gee om teen politiek te praat nie, of teen politieke magte nie. Dit is een waarskuwing van die Here uit die Here se woord. En ek hoop dat daar politieke leiers is, wat sal kyk na die lesings, en dit sal aanvaar, en hulle weer sal verander. Hy sal een straf gerig hou onder die nasies, hy maak dit vol dooie lichame. Het is totaal anders as wat die meeste kerken leer. Dat is wat die Bijbel sê. As die Here kom, wat gaan hy doen? Hy gaan verbrysel. Hy gaan die plek vol dooie lichame maak. Hy verbrysel een hoofd oor een groot land. In die Engelse vertaling sê dit, he will kill the heads of many nations. Maar die sin is precies diezelfde. So hier kom een groot ding met alle politieke machten. Nou die Jesuïte orde is die orde in katholicisme wat gebruik is tot een groot mate sedert die moderne tijd, noem ons dit nou maar die reformatietijd, om te zorgen dat die reformatie skipbreek lei en dat alle machten in die wereld en alle godsdiensten en alle politieke organisaties onderdanig word aan die pausdom. Hulle is nie die enigstes nie, daar is een hele horde van hulle, daar is Opus Dei, en daar is ander geheime organisaties, maar hulle werk allemaal saam
achter die skerms. Het is op die baksteen principe. Met andere woorden, elke groep doet zijn ding en uiteindelijk is hij deel van die muur. So hy is gestig 1534 deur Ignatius Loyola en die rede hoekom is om die teenreformatie te loods en het is bekrachtig deur Paus Paulus. Die derde Loyola wou hê die orde moest kampioene van katholieke eenheid wees wat slechts verseker kon word die effectieve onderdanigheid aan Christus se vicarius. Met andere woorden, allemaal moest onderdanig wees aan die postdom, en die verwijzing is elke keer op die scherm. Julle moet gehoorzaam wees per india kadava soos een lijk, het hy geskryf. Hy skryf selfs as God vir jou een dier as een meester sou gee, mag jy nie huiver om te gehoorzaam nie, as meester en gids, omdat God dit so beskik het. Die constitutie herhaal 500 keer dat jy Christus moet sien in die persoon van die generaal. So hier was een absolute heerser op aarde en daar was geen manier hoe jy iets anders kon glo nie. Jy moest doen wat hulle sê. Het is een soort van een breinspoeling amper. Standbeeld van Ignatius Loyola in die Jesuite plek. Hier is Ignatius in verrukking soos hy sy visioene gekry het. En hier is die groot kapel waar die orde hoofsakelijk gestig was. Die orde van Jezus, 1534, gestig in die kapel van Notre Dame, Montmartre, nou in die kapel van die Heilige Hart in Parijs. En die hele bouwstructuur van hierdie gebouw is occult. En als je gaat naar die ingang van Montserrat, dan zie jy occulte beelden, jy sien occulte tekens, daar is die skulp, die teken van die kosmos. Die kosmos is een beeld van die heidense geloof van die beweging van die planete deur die sterrenhemel met die hele astrologische spul wat daarom samenhang. En dit is die belofte wat gemaakt wordt door een jezuïet op een zekere vlak. Nou binnen die orde is daar weer orde, so daar is vlakke van kennis en hoër vlakke en hoër vlakke, want dis hoe die hele geheime stelsel opgebouw is. En dit is nie te betwyfel dat hulle diezelfde situasie het nie. Nou hierdie is hy, soos hy opgeteken is, een gedeelte van die Jesuite Extreme Oath of Induction, soos aangeteken in die Congressional Records of the United States of America, House Bill 1523. So dit is een baie goeie bron. En ons het om vir julle vertaal, dat julle kan sien precies wat het is, wat beloof word, as een mens een Jesuit is. En ek wil vir julle vra om te dink daaroor en vir jouself die vraag te vra, stem dit ooreen met die karakter van Jesus Christus, soos ons hom in die Bybel leer ken het. Ek, dan die naam van die persoon, nou in die teenwoordigheid van die Almachtige God, die geseende Mag Maria, en dan noem hy so een hele klomp heiliges hier, op een generaal van die orde van Jesus, gestig die Ignatius en die pontificaat van Paulus en die hele story, zweer bij die skoot van die mag, die skoot van God en die staf van Jezus Christus, dat sy heiligheid die paus, die onderheerser van Christus is, en die enigste hoof is van die katholieke of universele kerk, recht oor die aarde, en dat die sleutels van vas en losmaking aan sy heilige gegee, deur my redder, Jezus Christus. Hy mag die mag, hy het die mag, om ontsla te raak van alle kettergesinde konings, prinsen, state, lande, regerings, allemaal wat onwettig is, sonder sy heilige bevestiging nie. So daar is nie een regering, volgens hierdie belofte, op hierdie wereld nie, op hierdie planeet, wat geldig is, as het nie deur die paus goedgekeur is nie. En dat hulle met veiligheid vernietig kan word. So duidelijk? Goed, maar het gaan verder as dit. Ek verklaar verder dat ek almal of enig een van sy heilige sy agente sal help en bystaan en adviseer in enige plek waar ek ook al mag wees en my allerbeste sal doen om die ketterachtige protestante en liberalistische leerstellings, weer eens, onthou, dis omgedraai, beteken iets wat afwijk van pauselike leerstelling.
Dis liberalisme. So protestantisme per definitie is liberale theologie. So hulle ketterachtige protestantisme en liberalistische leerstelling sal uitwis en om alle opgelegde machten te vernietig, wettig of andersins. Ek beloof en verklaar verder dat selfs indien daarvan my ontslaag geraak sou word in my aanname van enige kettergodsdienst, so hulle neem kettergodsdienste aan, so hulle word protestante, hulle word deel van die groepe, zodat hulle van binnen af kan werk, te bevordering van die moederkerkse belangen. Ek alle agente se besprekings geheim en privaat sal hou, soos hulle my van tyd tot tyd mag inlig, en dat ek dit nie bekend sal maak, nie direct of indirect deur woord, skrif of omstandigheid, maar dat ek alles sal uitvoer wat aan my voorgestel of toevertrou word, deur u, my geestesvader. So as hulle bevel kry, sal hulle doen, maar net soos alle geheime organisaties, sweer hulle om te swyg. Trouwens, een vry messelaar sweer, dat as hy sou praat, mag sy tong uitgeruk word uit sy mond en sy keel van oor tot oor oopgekloof word. Dis ernstige beloftes wat een mens maak. En dan, ek beloof en verklaar verder dat ek geen wil of opinie van my eie of enige bedenkinge hoegenaamd sal hê nie, selfs as een lijk of een lichaam, perint ek kadaver, maar sonder huiwering elke en alle opdragte sal uitvoer wat ek mag ontvang, van my hoofde in die weermacht van die paus in Jesus Christus. Dat ek na enige deel van die wereld sal gaan, waar ook al sonne teestribbeling, en dat ek onderdanig sal wees aan alles wat aan my opgedra word. Ek beloof en verklaar verder dat wanneer die geleentheid om voordoen, onverskrokke oorlog sal voer in die geheim of openlik teen alle ketters. Ketter onthou, is iemand wat nie saamstem met die pauslike leerstelling. Protestante en liberaliste, wanneer ek opdrag ontvang vir hulle vernietiging en uitwissing vanaf die hele aarde, die methode wat hulle sal gebruik, en dat ek nie geslag, ouderdom of toestand in acht sal neem nie, en dat ek al hierdie infame ketter sal hang, vernietig, kook, afslag, verwurg en levendig begrawe, hulle maan, hulle skote en hulle vrouwen sal oopruk en hulle babase koppe ten die muur sal verbrysel, ten einde hierdie verwerplike nasie vir ewig uit te wis. Dis 'n mooi belofte, nê? Dis 'n mooi christelike belofte. Dat wanneer hierdie dinge nie openlik gedoen kan word nie, ek in die geheim die gifbeke, die wurgkoot, staal van die jagmes of die loodkoel sal gebruik, sonder in agneming van die eer, rang, trots of mag van die persoon of persone wat ook al hulle stand in die lewe, beide in die openbaar of privaat, soos ek te enige tyd opdrag mag kry van enige agent van die paus of gesag van die broederbond van die heilige geloof van die orde van Jesus. Dit is 'n interessante belofte, stem julle saam? So hier is 'n organisasie, 'n magtige organisasie van die pausdom, wat hulle tot hierdie belofte verbind het. En hier word hy ingeseen deur die paus self, op die genoemde datum, 27 September 1540, en die kerke wys die vrou wat trap op 'n ander vrou, met ander woorde, die kerk sal enige teenkerk vernietig en met 'n spies deurboor. Hulle was baie trots daarop. En hulle heiliges was lede van hierdie organisaties. Hulle kom ook soms ander organisaties gestig is, soos Francis, Franciscaners, Kaan beteken natuurlijk slang, kan ook kanidae, die hond wees, honde van die paus. Wat is Kaan? Kaan is 'n slang. Vulkaan, Vul was die Babyloniese, Kaan is slang. Vulkaan, die god van die vuur, Satan. As interessante woordspelings wat hulle gebruik, is die dood van die Jesuits en Francis Xavier. Hulle is natuurlijk allemaal groot, groot heiliges. En hier het ons die Groot Universiteit in Suid-Indië, al die lande in die wêreld het hulle groot setels. Julle sal seker wonder, waar is die groot setel in Suid-Afrika? Wel, hy is nie, of, nie Suid-Afrika nie. Suidelike Afrika, want ons gaan ons een groot streek word. Die modernste en die nietste Jesuïte enklave op hierdie vasteland sit in Zimbabwe. Nou net, splinter niet. Gebouw. Hulle is reg
wat daar gebeur, loop volgens plan. En hierdie gebouw bij die synode van die amper het St. Thomas Christene hulle geloof, St. Thomas het Christene hulle geloof oorgegee aan katholicisme, hulle het hulle gedwang. Hier is die groot pauselike Gregoriaanse universiteit in Rome. Hierdie mense is die topgeleerdes in die wereld en moet nie een fout maak nie, moet nie hulle onderskat nie, hulle is briljant. Ons het geen verweer teen hulle nie, as het kom bij briljant wees. Al wat ons het, is die woord van die Here. Hou vast aan die woord en klou daaraan. Kom ons kyk na die Jesuïte orde. Ons is nou in watse jaar is hulle gestig hier rondom? 1500 en iets, nee. So is nie in ons tyd nie. En ons moet altyd weet, as ons kyk na symbole, wie was eerste? Wie was eerste? Die kuiken of die eier? Die hoender of die eier? Wie was eerste? Natuurlijk een wat die oudste is, sal die een wat eerste was. So, hier is hulle kentekens, dit is die Jesuïte enklave, hier soos die grot, onthou, die godinne en die gode van die heidendom, het altyd gekom uit die grot, en IHS was die nommers, en hy klein interessante driehoekie met sy sterkie, ons sien het op al die pauselike kleren bijvoorbeeld, IHS, julle onthou, staan vir Isis, Horus, Seb, die Egyptiese drie eenheid, en dat die oog, die allesziende oog in die driehoek, in die sexagesimale driehoek, is die hoofkenteken van die Jesuïte. Hier is een Jesuïte enklave, daar is die kenteken, en in al die kerke sal ons die cirkel kry met die driehoek en die oog en die son enklave daar rondom. So jy kan maar van na Jesuïte kerk toe gaan, iewers sal jy hom kry, al is hy weggesteek. Daar is hy ook op hierdie altaar met die serpentijn pilare. Hier is hy buiten hierdie ene. Hierdie ene is in Tsjechai. Daar is die gedenknaald, daar is die driehoek met die oogies boop. Daar is hy teen die plafond. En die ander ding is ook interessant. Hierdie ene is in een versteekte vorm, weggesteek basis in een van die kerkvensters. En as ons daar in die middel kyk, hier van die kerkvenster, en ons vergroot om, dan sien ons, daar is die cirkel, en daar is die driehoek binnen in die cirkel, en dan is daar ook klomp visse, en die vis was natuurlijk een teken van Dag On. Dag, vis, On, die Egyptiese songod, die vispriester van die songod. En driehoeken en kruise was baie belangrijk. Die kruis, die vooral die ewe gesyde kruis, was het teken van die aarde, beheer oor die aarde, die vier uithoeken van die aarde, dan ook die gewoonlijke cirkel rondom, soms een vierkant, die vierkant en die cirkel is soms uitruilbaar. Die ou gode was allemaal binnen een vierkant blok, of hulle was binnen in een cirkel. Maar die vierkant was recht algemeen, en dan wit en zwart as tekens van hierdie godheid, wat beide die kennis van goed en kwaad is. Daar kry ons dieselfde symbool vandag op die New Age, so die Jesuïte orde en die New Age, as ons hulle beskou, wie was eerste? Wie was eerste? Die Jesuïte was eerste. So, as hulle dieselfde symbool gebruik, wie beheer hulle? Dieselfde organisatie, jy weet, as hy lyk soos 'n eend, en hy kwak soos 'n eend, en hy loop soos 'n eend, dan is het 'n eend. Hier is 'n ander groot universiteit, die het ek ook afgeneem in die vorige Oostbloklande. Orals hier word hierdie kerke en hierdie geboue gerestoreer tot op die fynste vlak. In Europa is daar dinge besig om te gebeur, ongelooflik, al hierdie kerke word hernieuw. Hier bijvoorbeeld boe op hierdie ene in Praag, het ons, wie daar boe? Nie Jesus Christus nie. Nee, ons het Atlas daar boe, die God wat die wereld in sy hande het. Dit is natuurlijk een symbool van Lucifer. En as ons gaan na sommige moderne kathedrale, vooral in Amerika, Rooms-Katholieke kathedrale, en jy kom in of jy loop uit, sal jy iewers versteek vir Atlas sien.
En dan het Ayn Rand ook een boek geschreven, Atlas Shrugged, so'n geheime boek oor bewegings wat gaan kom in die laatste dag. Hier is ek bij een ander jesuite gebouw, dit is in die suide van Duitsland, prachtig gerestaureerd, ongelooflijk. En daar weer eens, heel cryptisch, als je inkom in die kerk, hang hier die figuur daar met hier die ronde ding in zijn handen. Nou wat is dit? Dit is Atlas. En als je die poort binnenkom, hier die gebouw is vernietig in die oorlog, hulle het hom weer herbouw en gerestaureerd en van hier die dele kom van die oorspronkelijke, daar is die ingang van hier die kerk. En binnen in die kerk het ons die symbole van die godhede wat hier aanbid word. Daar is die staf met die kruis met die S op, die slang, die I en die S. En daar het ons een interessante teken, daar is 5 punt sterre daar, die een is onderste boe, die ander een is rechtom, die sommige is 6 punt sterre, sommige is 5 punt sterre, en hier is die teken of die symbool van die god Hermes. Nou wie was Hermes? Her was Ham, en hij is veraf God, en die seun van Ham is Hermes. So het die mens, die mes betekent seun van, soos Ra-meses. Ra-meses, Ra, die songod, mes, seun van Ra, so krijg je Hermes, seun van Her, seun van Ham, so dis Kush. En dis diezelfde lijn als Nimrod. So dit was die gode, en daar het ons die M, en die M is een van die magische getallen in die occulte. Die M staan voor 12. En die 12 is interessant, iemand het gevra, net nou die vraag, wat betekent die 13? 13 is die hoogste getal, dit is die volmaakte getal in die geheime organisaties. En is gebaseerd op die 12 rondom 1. Soos wat jy Christus gehad het met 12 disciples rondom hem, so het jy die 12 rondom 1 in die occulte organisaties ook. En die 13 wordt voorgegee als een ongeluksgetal, maar eindelijk is het die hoofhekse dag en die hekse getal. Nou ja, die dag, die 12 is ook hier die M, die waarde van die M is 12. En als je die M op zijn sy gooi, dan wordt hij een sigma en een sigma is die klank van die slang, dan krijg hij die S-getal en dat is die 6e letter van die oorspronkelijke Griekse alfabet. So die M is die 12 rondom die 1, maar dat is ook die 2e of die 3e 6, want die 7 het raak baie ingewikkeld, is ook een 6. 6 is 6 en die 7 is een versteekte 6, want die 7 is die getal van God, maar die 7 is eindelijk die 6. Dis waarvan die spreekwoord vandaan kom in Engels, to be at sixes and sevens. Niet te weet of jy een 6 is of een 7 nie, as jy eindelijk al 2 is. Satan, Lucifer is die 6, maar hy is ook, gee hom voor as die 7. Nou maar goed, dan sien ons ook hierdie tekens in hierdie kerke, daar is die slang, en daar is hierdie belangrike tekenkie daar, met die ronde skuif daar, dis alles Rooms-Katholieke plekke hierdie, daar is die kruisie binnen in die cirkel, teken van die songod, en daar is die voels, gewoonlik was het die phoenix wat daar betrokken was, soms gebruik hulle die duif, maar die duif was een symbool van Juno, Juno die duif, dit was die godin. En ons het al reeds ook in een ander lesing gesien, dat het een type necromantie, dode aanbidding was. So al hierdie kerke sal natuurlijk hierdie lyke in hee, die heiliges, en sal die son en die maan en die ster symbole hee, wat die heidense occulte tekens is. Want het was gebaseerd op die zodiac, waar daar 12 huise was, onthou, 12 huise, en elke huis het 3 kamers gehad, en die 7 planete het deur beweeg, deur hierdie huise, so as elke een 3 kamers gehad het, nou was daar een totaal van 36, as ons ons horlosie vat, hy is verdeel in 12, vir die 12 huise,
en hy het 360 grade, dus 3 plus 6 plus 0 is gelijk aan 9, 9 is die ander 6, ach, dit raak later so die mekaar, jy weet later nie waar jy is nie, en dit noem mens dan die numerische geheime occulte taal. Goed, as ons gaan naar die New Age, dan krijgen ons precies diezelfde. Ons krijgen die symbole van die maan, ons krijgen die symbool van die sterren, ons krijgen die symbool van die zon. So is precies diezelfde heidense geloof. Daar is hij in Fenicië, die halfmaan, met die hondenster, de dogstar, die geboorte van Sirius, die zongod, het ons dat verteenwoordig. En islam gebruikt precies diezelfde teken. So hulle het precies diezelfde geloofswijze. Daar het ons het weer in Egypte, daar is die oog van Osiris, daar is die monstrans in die Rooms-Katholieke kerk, we gaan die hostie, gaan daarin, en dan het jy Baal Hadad, die geboorte van die songod, en hierdie het die letters S, F, S op. S onthou julle was die zesde letter in die Griekse alfabet, F is die zesde en in ons alfabet, so dit is 6, 6, 6 monstrans. Maar die getal van die systeem is 666. Die leeuw is een belangrijke symbool, daar is weer eens die kruis. Hulle sit het alles in Bybelse verhaalkies. So hulle sal nou sê, dit is die dieren wat gebruikt wordt in openbaring, waar hulle praat van die gerubs, die ene is soos een leeuw, die ander ene is soos een bul, en die ander ene is soos een mens. Maar eindelijk is het die geheime occulte taal van die bul met die sonembleem achter, kijkende naar die structuur, en daar het ons die skoenlapper, wat net soos die by, van blom na blom na blom beweeg, en teken is van die fertiliteitskultus van Lucifer. En daar het ons dit in die Isis, Iranus tempel, daar het ons in die occultisme, die bul en die leeuw, en natuurlijk die phoenix. Nou die phoenix, oorspronkelijk in die ou vorm, was hy phoenix, F-E-N-E-X, en die getal van die phoenix, die numerische waarde, was 666, en phoenix beteken die blink een, the shining one, en hy is natuurlijk Lucifer. So, daar het ons het weer eens in die Rooms-Katholieke kerk, die hostie, symbool van die son, binnen in die eeuwigzijdende kruis, Satan beheer die hele wereld, oos, west, noord, zuid, en die letters IHS is baie keer op die oblaat. Die slang natuurlijk is die een wat leven gee, hy word ook verbrysel, dit is die dood en die opstanding van Osiris, terwijl in die Bijbel word die slang verbrysel voorbij, het hy hier een dood en opstanding. Hy is die een wat leven gee, hy is die een wat gesterf het en weerleef. En Maria, beeldjie hier, sy staan ook op die halfmaan, symboliseer die godin, Isis. Sy staan op die slang, sy die kleure wit en blauw. Wit is gehoorzaamheid of ongehoorzaamheid. En wit is rechtvaardigheid. So met andere woorden, afhangende van wat de kant jy van hierdie lijn sit, of jy die donker sy, of die lichte sy, van hierdie occulte godheid wil aanvaar, die ene is so slecht soos die ander. Daar is nie soos een ding, soos wit magie nie, of zwart magie nie. Al twee is ewe aanbidding van Satan, soos die ander ene is. So die beelde met die mane en die pauwe, al die symbole in die katholieke kerk, is niks anders as Lucifer aanbidding nie. Die klein oogies hier op die vere van die pau, is die oog, die allesziende oog van Osiris. Dan die geheime occulte taal van Maria, die M het ons nou al gezien, is die 12, is die sigma op sy sy, die Ria is die godin, die driehoek van die A, en die punt boop, is baie belangrijk, is die symbool van die son, wat oor alles is. So dit is die occulte voorstelling van die godheid wat alles beheer. Nog een paar interessante dingen. Hier is ons bij een kerk in Darmstadt in Duitsland. En hier is een van hulle vensters en daar kan mense een paar interessante dingen zien. Daar bijvoorbeeld is die cirkel met die kruisen. En dan die dubbele zwaarde, daar boe ook, is die cirkel met die kruisen. En in die geval,
daar is het die Maltese kruis, wat ons ook gezien het op die ou konings. Ons kom later daarbij van Assyrië als teken van die songod. En dan die dubbele zwaard. Nou die dubbele zwaard in die geheime organisaties is die zwaard wat keer dat iemand inkom. So as daar in die vrymesselarij bijvoorbeeld een inhuldigingsplechtigheid plaasvind, dan is daar twee wachten buiten en hulle het een zwaard en hulle kruis het so. En dan vraag die meester, hy vraag, is daar iemand daar buiten? Dan sê hulle, ja, ons is hier met die twee gekruiste zwaarden, zodat geen oningelichte hierin kan komen. Nie. So op baie preekstoele krijg je die twee zwaarden. En dit betekent een man preek twee dingen gelijktijdig. Hij gebruikt zekere woorden, zekere wijzes. En voor die een betekent het een doet eenvoudige ding. Maar voor die ingelichte is het iets heeltemaal anders. Baie interessant. Daar het ons al die tekens in die Assyrische konings. Daar is die Maltese kruis, daar is die vinger, daar is die achtpuntster, daar is die kompas en die passer. Daar is die Baal-Hadad en die symbolen van die son en die trippelkroon, allemaal teenwoordig. Kom, ons gaan net gauw na katholicisme weer eens. Hier sien ons een baie interessante beeldje, die kruis is ondersteboe. En die kruis ondersteboe is een teken van oorwinning oor Christus. Want hulle glo in die okkulte dat Lucifer die oorwinnaar was, want hy het Jesus gekruisig, so hy het gewen, so hy is aanbiddingswaardig. Hier het ons, weer eens, die kompas en die hamer. Hamer, een belangrike symbool, soos ons net nou sal sien. Ek wys vir julle hierdie symbole in katholicisme, zodat wanneer ons naar die geheime organisaties kom, en ons sien precies diezelfde symbole, dan weet julle wat. Dat het diezelfde organisaties is, waar die sake beheer. Dit is die groot klooster in die suide van Duitsland, waar al die politieke leiers, ik praat nou van die presidenten van die wereld, bij elkaar kom, net daar, in hierdie conferentiesale, in die Roomse katholieke klooster. En als een mens naar buiten gaan, en mens loopt daar rond, dan sien een mens die beeld van David, maar julle onthou, hy het die panfluit in die hand. Met andere woorden, dit is niet David nie, dit is net vir die oningelichte is het David. David het nooit de panfluit gehad nie, dit is die God Pan. En als een mens verder kijkt in die kerk, dan sien jy hom, daar is hy, daar sit hy met sy bokvoet. En die bokvoet was die symbool van Lucifer. So Pan is Lucifer in 'n ander godheidsvorm. En dan die twee gezichten van Janus, die God wat naar twee kanten toe kyk. So dit is heidense symbole. As jy binnen in die kerk ingaan, dan sien ons hier die baie interessante symbole, en julle moet mooi kyk, julle moet mooi kyk, want elke symbool beteken iets. Hier is een lint bijvoorbeeld, daar is een doodskedel, dit is die teken van die god Jupiter, die god van die onderwereld, en daar is die twee halfpassers hierso, reghoeke, soos wat hulle gebruik word deur maatskappye, groot maatskappye. Soos daarin bijvoorbeeld word gebruik deur Chevron. En dan het ons hier een occulte teken daar, en daar is nog van die winkelhoeken, en dan hierboe het ons die Phoenix, en ons het natuurlijk Anubis, en daar is hy ook, Anubis, met die vlerke, die god van die Egyptische onderwereld. En as julle dit nog nie glo nie, hier gaan ons nou in die kapel in, en op die deur, hier is al die okkulte tekens. Daar is die halfmane, en binnenin is die symbole van al die heiden godhede, allemaal van hulle, die mannelike gode, die Hermes gode, en die yin-yang teken, en die waterdraars, en hier die symbole, ek sal al nou vir julle wys, is allemaal symbole van heidense godheid. So as een heks, of een satanist, of een occultus, by hierdie deur inloop, dan weet hy precies wat hy doen. Hy weet precies wat hy doen. Hy moet nie denk, dat die lammetjie wat gebruik word in katholicisme, een symbool van Jesus is nie, want die symbool van Jupiter was ook die lam, met die sonskyf agter hom.
En wat soek Bakkes op hulle portale? Dis mos 'n goeie vraag. En hier weer eens, simbole, die kristalle, simbole van lig, simbool van Lucifer, soos wat ook in die New Age gebruik word. Die gedenknaalde, hierdie teken hier, is 'n baie lelike teken. As julle hom sien, dan moet julle weet, dit het iets te maak met geslagtelike voortplanting. Daar is die oop hande teken van sonaanbidding, en dis 'n Jesuïte gedenknaald, en hier is ek binne in die Jesuïte, dit is nie 'n Jesuïte, dit is net die hoofkathedraal in Londen, en hy is niet gebouw, so daar is niks oudtijds hier omtrent nie, hy splinter niet, hulle maak seker dat hulle simbole is daar. As jy instap, sien jy hierdie simbool, is dit nie interessant nie, wat is dit? Dit is die kompas, wat ook in die vrymesselaarij gebruik word, en daar is sleutels wat daar in teenwoordig is, en op die vloere het ons hierdie teken, ons sal nou weer by hom kom, die X is 600, die P is 60, dan sit jy die getal van die mens daarby, of die cirkel wat het 3, 6, 0 grade het, is die 9 is die 6 onderste boe, so dit is een 6, 6, 6 symbool, en dan het jy ook die voels en die lam, en die sonskyf in die middel, en die vis, allemaal tekens van heidense gode, dis Dagon, dis Jupiter, dis Lucifer self, en dit is sy symbool. En dan het jy natuurlijk, hierin in die kerk, die swart en wit blokkies, tekens van Lucifer, en die phoenix, die skynende een, wat reis uit die as uit. En jy het die pau, in sy volle glorie, symbool, van Lucifer. Terloops, die goden Jesus het altyd met die pauwe geloop. En hier, in die kerk, gaan hulle nog verder, van die dak hang oorals, hierdie dennebolle, en die dennebolle was die symbool van al die heidengodere, dat het te doen met vrugbaarheid, en hier gaan hulle, nou het geloof ek wrachtig, as strand ver, want hier is die heidense PX, maar die cirkel hier, is die cirkel met die dot in die middel. Dit is een baie occulte teken wat een symbool is van die voortplantingsritueel. Die punt is die symbool van die son, maar dit is een specifieke anatomische gebeurtenis wat daar gebeur. En op die vloer het hulle die oorspronkelijke triple yin-yang, die triple aspect van die gode. En het was Brahma, Shiva, Vishnu, of het was Baal, Ashtoret, Tammuz, dat was altijd die drie aspek van die gode. Vandaag is het gereduceerd op twee, net die lig en die donker sy, die mannelike en die vrouwelike, die androgenische. Maar die oorspronkelijke yin-yang was drie, en in die middel het hulle dan hierdie symbool wat die Mitsutong is, een heidense teken, wat in al ons kinderprogrammetjies op TV so graag gebruik word, dier die superstars. Nou hier is ook heidense tekens, en onthou hulle, ons sal later by hulle terugkom, as ons nou vrymesselaarij toekom, die ene het ons al behandel, hier die slange wat hier die vorm maak, hier die vorm is, nou ja, vergeet het maar, en hier op die vloer is daar allerhande dinge, en daar het ons ook Jesus, wat kamstig, hy, wat ook uit die vorm uitkom, en dan natuurlijk direct langsom onder op die vloer, een lijk, zodat alles mooi necromantie door je aanbidding is. Op die portale, die groot symbool van Lucifer, die ronde skuif met die kruising. Nou het ons die katholieke symbole in die katholieke kerke bestudeer. Nou gaan ons naar die geheime organisaties toe. Waar kom hulle vandaan? Wat is die oorsprong van die geheime organisaties? Carrie H.K., ek het al vir julle een keer gewys. Antieke, mystieke Babylon godsdienste, wat later door Griekenland en Persie en Egypte en die Ooste en die alle gelowe beweeg het, daar is een hele lesing daar oor, die wijn van Babylon, kyk maar daar oor, daarna Kabbalisme. Kabbalisme is die geheime, die kabaal, dit is die geheime leerstelling, dit is die leerstelling van Osiris, wat in die Jodendom gebruik het, waar hulle die Joodse stelsel ver-Egyptiseer het, as daar so'n woord is.
En hulle het die ritueel van die tempel, Salomo's tempel, gebruik om die ritueel van Osiris uit te beeld. En hulle het die woord Solomon gebruik, omdat hy die son symboliseer. Hy is eindelijk sol om on. Sol is die Latijns vir die songod, om is die oosterse songod, en on is die Egyptiese vorm van die songod. So hulle speel speelkies met name, met woorde, met getalle. En so het hulle dan hierdie ridderlijke organisaties gestig, die ridderlijke ordes, ons kom nou by hulle, die Gnosticisme, wat basis die Christendom oorgeneem het, vrymeslarij en uiteindelijk hier die internationale elite van bankwese, alle politieke organisaties waar daar omtrent op aarde is, met so miskien een of twee uitsonderings, die Wereldraad van Kerke en die New Age beweging, en hulle het alles in hulle hand. Nou ek sit hier die skyfie daar, vir mense wat glo, ek suig het uit my duim uit. Hier is verwysing na verwysing van goed deurwerkte werke, van baie vooraanstaande mense, en julle kan maar kyk daarna, en dit is van hulle self, soos Matthew Fox, is episcopale biskop, en Rooms-Katholiek opgeleide priester. Hierso is Dr. Kathy Burns, Hidden Secrets of the Eastern Star, A One World Order is Coming, Who Will Rule, en dwars deur is dit boeke van die mense self, met andere woorde van vrymeselaars self geskryf, en boeke oor vrymeselarij. En as julle allemaal bestudeer, en ek raai dit nie aan nie, dit is regtig in die duisternis rond tas. Maar, opsommende wys sou ek het so saamvat. Christendom en geheime organisaties. Kabbalisme is die oorsprong. Kabbalisme het sy oorsprong natuurlijk van die Babyloniese gelowe. Dit is die Babyloniese gelowe. Daar het die Essenes gekom, hulle was ook kabbalisties van aard. Die Gnosticisme, en Gnosticisme, volgens een baie vooraanstaande occultische bron, namelijk Eliphas Levi. Interessant, Levi. Ken jy die naam? Jy sal baie van die name erken in top producte. Soos Nike, is die goden Nike. Nou ja, net so interessant het sal wat. Eliphas Levi sê dat Nero vir Simon Magus aanvaar het as die opperhoof. So die Petra is Simon Magus en nie Petrus nie. So dit is een dubbelspel. So die paus is eindelijk die occulte hoë koning, die nakomeling, die oorlevering van Simon Magus, wat die Christendom as een kleed gebruik het om sy occulte bedrywighede te versteek. Nou hierdie tovenaar het die geheime gelowe van satanisme in die Christendom ingebring. En dan was daar die ridderlijke orde, ons kom nou na hulle toe, islamitiese organisaties wat daarbij betrokken was, was die Ismailis, die Karmatits, die Fatimites, die Druzes en die Assassins. Dit is een organisatie wat baie ingemeen het met die Jesuite. En nou het ons hier die ridderlijke ordes, daar het ons die ridders van Malta gehad, ons het die tempelridders gehad. En die tempelridders is baie interessant, want die tempelridders, the Knights Templars, hulle is verbied deur die koning van Frankrijk. Die paus het probeer om te besleg, maar dit het uitgekom dat hulle eindelijk sataniste is. Want as hulle lid geword het, dit was een pauselijke orde, as hulle lid geword het van die tempelers, dan moes hulle spoeg op die kruis, hulle moes sodomie bedryf, hulle het walgelike rituele gehad, ongelooflike walgelike rituele, en hulle het Lucifer as hulle God aanvaar. En die hoof van die spesifieke orde was ene Demolai. En ons gaan net nou terugkom na hom toe. Hierdie persoon wat later deur die koning op die brandstapel tereggestel is, was die hoof occultus in die beweging. Uit die beweging het die Rosekruisers leer ontstaan, en dit is die occulte sy van die geheime organisaties, die Jesuite,
is een moderne vorm van hierdie specifieke organisaties en hulle op hulle beurt is die vrymeselarij, hulle beheer dit. Nou kom ons gaan kyk hier na die Rosekruisers. Hier is hulle hoofkwartiere, daar is het, daar is een groot roosetuin. Ons het alreeds die roos genoem, is een symbool van wie? Die roos is een symbool van? Lucifer. Nou, as die roos, as een groot symbool van Lucifer. Dan het hulle natuurlijk ook as hulle symbool die Rosekruis. En snaaks genoeg, dit word op ons Bybels gesit baie keer. En die Rosekruis is niks anders as eindelijk een walgelijke seksuele uitbeelding van een kruis. Want hierdie fleur de lis wat hier op die punte is, is, nou ja, een seksuele connotatie. En dit is een Rosekruis. En dan het ons een Rosekrans. Dit is die mantras wat gebid word. Nou as een mens nou een bykie verder gaan en mens kyk na moderne storiekies, dan het ons een liewe heksie bijvoorbeeld, is daar een koning en sy naam is wat? Koning? Rosekrans. En hy bly in die Rosepaleis. En die silverroos mag nie deur die gifappeltjies gesteel word nie. Is dit nie interessant nie? Dink julle dis toeval? Of moet ons jonger geslag met okkultiese terme groot gemaak word? Ons die Harry Potter boeke vat, al die name van die occultus wat aan die ander kant help, is name wat in hekserij direct specifieke demone aanspreek. Dis hekserij. Nou ja, hier is die groot baas, en hier is sy voorskootjie, die voorskootjie van die Rosekruisers, is die voorskoot wat die portaal na die allerheiligste verberg. Nou ja, dan kan julle mis nou klaar dink, dit is nou redelijk siek. En dit is een beeld eigenlijk van die vyeblaar. En dan al die bankies en al die symbolen wat hulle gebruik, daar is die halfmaan met die rechthoek daarin en die pendulum en dan die portaal as jy ingaan. Hulle is die groep wat in beheer is van occultisme. Hier is hulle geheime occultistische geheime weg en die kleren wat daarin is, is die 9 kleren van die occultisme. Daar is specifiek 9 kleren van die occultisme. Ek gaan julle nog wegskok as ons kom by sekere interessante feite. Nou ja, dit kom in latere lesings. Nou kom ons by die Illuminati. So ons het nou gesien hoe die ding ingekom het uit die occultisme in die Christendom kampstig in, nie via die apostels nie, maar via Simon Magus. En hierdie man is Adam Weishaupt. Hy is die stichter van die Jacobinisme, die Jacobine clubs. En hy was een Jesuïte dokter van die pauselijke kanonitieke wette. Met ander woorde, hier het ons weer eens een hoë Jesuïte wat die Jacobine stig. Nou hulle is die manne wat achter die Franse revolutie gesit het. En die Franse revolutie is die voorsmaakie vir wat kom oor die hele wereld. As julle dink, die geskiedenis was erg, boedie, wacht en kyk wat hulle voorbereid het vir ons tyd. Ongelooflik. Nou ja, een Jesuïet is een Jesuïet is een Jesuïet. En as een Jesuïet opstaan en sê, ek is nie meer een Jesuïet nie, dan kan jy redelijk seker wees, hy is nog een Jesuïet. En Jacobinisme, al die geheime organisaties, die politieke organisaties wat die Franse revolutie behartig het. Hier is die universiteit, Ingolstadt Universiteit, vrymesselaars en die Illuminati. Dit is hulle eie bronne, Albert Mackey, 33 graad vrymesela, Encyclopedia of Freemasonry, so dis nie sommer net nonsens hier nie, bladsy 1006. Op 16 juli 1782 op die congres van Wilhelmsbad, na by die stad Hanau in Hesse-Kassel, is die Illuminati gestig. Dit is ingelijf deur Ferdinand, hertog van Brunswick, grootmeester van die orde van streng naleving. Met ander woorde, Hasi, Illuminati gestig, en die Illuminati is die opperste elite van die occultisme en beheer die vrymesselarij. Nou die gewone arme vrymesselaar het nie idee wat aangaan nie. Hy
Hij denkt hij behoort aan een goeie club. Hij denkt hij behoort aan een organisatie wat net ten goede daar is. Maar eindelijk behoort hij aan een muur, aan een baksteenmuur. En hij weet niet dat hij een steen is in Satan's bouwwerk nie. Kom ons gaan naar hulle eie bronne toe. Hierdie specifieke bron is naar mij toe gebring deur 'n vrymessenaar, wie zijn naam ik niet ken nie, in die nacht vir my gesê het, nou jou lesings geluister, ek is nie meer vrymessenaar nie, ek het nog toegang, miskien nog vir een dag, kyk, dis hoe ek het gekry, as julle wel weet. Ek weet nie eens wie hy is nie, dit help nie om my toonaals af te trek nie, ek kan nie vir julle sê nie. Goed, hier is hulle tekens, die geskiedenis van vrymessenaarij, wat is die tekens daar heel bo aan? Die driehoek met die oog, waar het julle dit gesien? Waar het julle dit gesien? In die Rooms-Katholieke Kerk. Goed, daar is die hoofteken. Wie is in beheer? Ons het gesien, een Jesuit was in beheer. Wie is een symbool is daar? Een Jesuit is symbool. Met ander woorde, die Rooms-Katholieke Kerk is in beheer. Daar is die tekens van die passer en die cirkel, wat maar basis dieselfde is as die winkelhoek. Hier is van hulle tekens, die pentagram, sleutels, duiven met olijfblare in hulle mond. Julle het gedink, dis die Verenigde Volke. Nou, wat is die Verenigde Volke in die afkorting daarvoor in Engels? United Nations. En wat is An? An is die naam, the Great An is die naam van Lucifer. So in die occultisme bid hulle vir the An, en dit is Lucifer. So net so interessantheid. En die swaarde natuurlijk, en dan hier die interessante horing van oorvloed. Is interessant dat een baie indrukwekkende politieke partij in die geschiedenis van hierdie land daar die symbool gebruik het. Ken julle die politieke partij? O, lang regeer. Trouwens, het was die regering voor die nieuwe regering. Nou ja, daar is hy weer, die horing van oorvloed, die symbool van Lucifer, daar is die gekruiste swaarde, julle ken dit ook, net van gelicht is, en terloops hier die vrymessenaar teken hier, van die kompas en die Z-square, die vierhoek, die winkelhoek, is die symbole van die mannelik en die vrouwelik, wat verenig, en daar is hy met die hoofteken van die druidische ster, die pentagram, en in die pentagram het jy natuurlijk die pentagon, en dan het jy 1, 2, 3, 4, 5 hexagesimale driehoeke. Nou net om vir julle te wys dat het van sonaanbidding kom, gaan ek met julle na die profeet Mani skilderij, Grot Tempel 285, en dit is Chinese sonaanbiddingsgode. Daar het ons twee gode, hulle is die mannelike en die vrouwelike in die mythologie, daar het hulle vergroot vir julle, hulle is die gode, mannelik, vrouwelik, Fuxi en Noa, dis dieselfde as Isis en Osiris, en hierdie ene dra, wat? Nou het hy om, hy dra die skrynwerke vierkant, en die ene dra die passer, dit is symbole van die songod. So, vrymesselarij is songod aanbidding. Hier is ek by Rooms-Katholieke Kerk in Duitsland, hy word op die oomblik herstel, soos alle Duitsers. Wie doen die herstelwerk? Daar is hulle bordjie eich, en wie se symbool sal daar op wees? Natuurlijk die vrymesselaar symbool. Paikies, verboeties, broeders, noem hulle self. Broeder, bond. Nou ja, hier is die een voorskootje, en as julle mooi kyk na hom, dan het hy eindelijk wat op hom. M, waar die sigma op sy sy is. En dan het hy tekens van die son, die maan en die sterre. Waar het ons dit gesien? In alle katholieke kloosters. En so kan ons nou na symbool toe gaan. Daar het ons die, weer eens, die voel met die olijs, dis die groot losie van Engeland, private kleren, daar is die M, daar is die tau. Die tau is die symbool van Lucifer, so terloops, hy het so baie symbole, dat raak later aan vervelig, en die plumb line, en dan die gekruiste vere, wat ook die X is oor die P, en
die zwaard en die twee sleutels, daar is die twee vere weer, gee dieselfde symbole. Nou, interessant. Mooi kyk na symbole, want hulle sê vir ons baie. Wat het ons daar? Dis 'n hamer. En wat het ons daar? Dis 'n sekel. So soms het ons die hamer en die sekel, en dis albei symbole van vrymesselary. So as 'n groot organisasie die hamer en die sekel gebruik, dan is hulle wat? 'N kind van vrymesselary. Wie daai teken gebruik? Kommunisme. Ons kyk maar net, ons sal later sien dat hulle allemaal beheer word deur dieselfde organisaties. Daar het ons die allesiende oog, daar weer eens die passer, en dan die winkelhaak, wat hier as 'n sirkel voorgegee word, want die God van die onderwêreld het ook die, wat noem mense dit nou weer? Die, waarmee mense koring oes, wat noem mense? Die sekel, ja, die sekel gebruik. Weer eens, daar is nog 'n paar tekens, en nou 'n paar interessantes. Hier is die juwele van die grootmeester van die groot losie, en dit is sy hoofjuweel wat hy dra. Weer eens het ons hier hamers en allerhande interessante dinge, en hier is die juweel, iets wat vergroot vir julle, daar is die symbool van die songod, want hy het die son agter hom, en daar is die X, dit is een van die symbole van Lucifer, en daar is die kruis, maar die kruis is wat? Wat sien julle omtrent hierdie kruis? Hy is onderste bo, met ander woorde, die songod het Christus oorwin. Christus is oorwin. Daar is die symbole van die Belgiese losie, en so het ons al die symbole van die okkulte sonaanbidding in vrymesselary, en het word beheer die Rooms-Katholisisme, die die geheime ordes van die okkulte wêreld in Rooms-Katholisisme. Dan die pentagram, hy kan of so om wees, of onderste bo wees, as hy so om is, is hy die Adam Kadmon, die goddelike mens, as hy so om is, is hy die symbool van Baphomet, die bose een, Satan, en hy is die symbool van die bok. So, een omgekeerde een, wys die swart sy, die regop een, wys die ligte sy, maar dis Lucifer aanbidding. En as ons kyk na die borde in vrymesselary, die tekenborde, dan het ons die son, die maan, die sterre, die poort, en hierso is interessante goed soos kruise met ringe en ankers. Dikwels twee ankers of drie ankers in mekaar. En as jy kyk na groot besighede, dan het hulle ook baie graag die anker, of twee ankers, of drie ankers. En hoe groter die besigheid, hoe meer van die simbole sal hulle gebruik. Nou daar, twee pilare, daar is die poort na die allerheiligste, daar sit Juno die godin, en daar is G, dit staan vir geometry, dit staan vir grandmaster, dit staan vir alles behalwe God. En dit is die hexagram, wat die hoofteken van die honde ster is, the dog star, Sirius. Nou op ons TV het hulle een keer so, een kerel gehad, wat uit die vrymesselary uitgekom het, kom ons luister net wat sê hy. If one looks at it, it looks innocuous and quite harmless. It looks something out of the pages of ancient Babylon, out of ancient Bible teachings. In the top right-hand corner, there is a picture of the moon and the stars and the sun. It looks totally innocuous. There's one moon and seven stars. To explain the occultic significance to that, one has to study into the order of witchcraft, and by interconnecting the stars that surround that moon, the perfectness of the hexagram is procured in symbolic form. The hexagram, of course, is the most potent hex sign in witchcraft and in Satanism today. The deception of the order is exceedingly deep. These are things that are never taught to the everyday mason who would enter from left to right. Goed, daar is 'n interessante teken. Daar het ons die okkultiese Satans teken. En ek sal vir julle politici wys wat daai teken gereeld gebruik. Hoë koppe. Pilare is natuurlik uit al die mitologie simbole van Isis en Osiris.
die slang met die stert in die mond, baie belangrike symbool. Ek gaan nou heel wat tyd spandeer op symbole, sodat wanneer ons later by die dinge kom wat ons nou raak, dan ons dit onmiddellik raak sien. Weer eens, daar is hy weer, die slang met die stert in die mond, en die doodskedel natuurlik, en die klein kind, hy is die een wat beheer het oor die dood, en beheer het oor die lewe, en die sirkel, en die mens binnen in die sirkel is die goddelike mens. Dit is baie belangrik dat mense moet strewe daarna om Christus te word, eerder is om te glo dat Jesus Christus was. J.D. Buck, Mystic Masonry, dis wat die vrymesselaars self sê. Nog een belangrike symbool van die vrymesselaar is die arend met die twee koppe. En dis natuurlijk verwijsende weer na Janus, wat twee koppe gehad het, en dis die symbool van die 33 graad vrymesselaarij. Is ook een symbool van die twee sleutels, die getal 2. Nou hier is van die geheime tekens van vrymesselaarij. Daar het ons een wee. Ken julle daai wee? Het is eindelijk twee vees binnen in mekaar. En daar is sekere maatskapie wat om gebruik. En daar is die pentagram en so kan ons nou dier een paar interessantes gaan. Kom ek maak hulle een bykie groter. Ons vraag eerst die oukie wat hy daarvan sê. En dan gaan kyk I would say, take a good look. Take a good look at the signs and symbols. If they can't decipher these signs and symbols themselves, get somebody who knows the true meaning. Have a good, hard look at the order. Look into the signs, the symbols, the tokens, the rituals, the charges. Do a bit of investigative work into the order. See where those charges and rituals and where those signs hail from. You will find that they are not Christian of origin, but they are Egyptian of origin and referred back to a process of Isis and Osiris, the worship of the sun god Ra, Satan himself. Goed, kom ons kyk na die heidense tekens. Nou hierdie tekens het ons gesien op die deure van Rooms-Katolieke kerke. Is dit reg? Kan julle onthou? Hy een deur met die yin-yang en al die dinge. Bijvoorbeeld hier is die teken van Athene, die teken van Isis, die teken van Hermes het ek julle gewys in een Rooms-Katolieke Jesuïtiese kerk. As julle gedink het, dis die ster van David, dan dink weer. En wys vir my asseblief in die Bybel wat David die ster gedra het. David het nooit die ster gedra nie, want hy het nie die ster geken nie. Dis een okkulte teken, dis die hoofheks teken. En die Joodse stelsel vandag is kabbalisme. En die manne in beheer van die stelsel is kabbaliste. Het niks te make met die God van die Bybel nie. Hulle gee hulle voor asof hulle dit nie is nie. So het ons tekens van Ceres bijvoorbeeld, dit was een teken wat op die deur was daar. Saturnus, Jupiter se symbool was daar. Daar het ons natuurlijk Uranus, die ook die sirkel met die punt in. Nou kom ons kyk na hulle geheime tekens. Daar jy nou daar. Dit het niks te make met enigiets behalwe okkultisme. So jy kan nou name daar uitmaak. Jy kan nou sê VW en dan kan jy het op een kar sit en een sirkel omsit. En dan het jy Volkswagen. Of jy kan daar jy nou daar vat en dan kan jy dit in die middel van een vlag sit en dan weet jy dat die hele land behoort aan hulle. Wie se land is dit? Union Jack, Britannia, het die symbool in die middel. En so kan ons nou deurgaan hier, as jy die symbool gebruik is, gebruik op die boeken, bijvoorbeeld, van Alice A. Bailey, wat sê, sy is Luciferies. Daar het ons die hexagram, daar het ons gesien by die New Age. Oeh, wat is die ene? Is die swastika, as hy so om is, as hy vrouwelik is, hy anders om is, as hy manlik. Het maak nie saak wat die kant hy om hy is, nie is die selfde ding. So as julle gedink het die swastika was iets anders, dan het ek nuus vir julle, is okkultisme, hulle is in beheer, hulle het dit beplan, is deel van 'n plan, om die mensdom se ver te brei. Nou hier is een met 4, maar jy kan een wegvat, dan het jy 3, dan het jy 'n ander organisasie wat dit gebruik, ek wonder of hulle weet wat hulle doen. En daai A, baie interessant, kan hom so omsit, kan hom anders omsit, jy kan hom in 'n sirkel sit, jy kan doen net wat jy wil met hom. En hulle noem hulle somme by katholieke name. Dominican Friary, Chateau of the Popes of Avignon. Interessant, nee. Goed, het julle gedink die koor van die paus, die kinderkoor van die paus word geborg deur Volkswagen?
Hoekom het al die kindertjies by die VW op hulle? Want hulle is gewy aan Satan. Het is verskriklik wat ek nou sê. En hier, denk julle Volkswagen gee ecstasy pille uit? Denk julle Volkswagen gee ecstasy pille uit? Nee, hulle gee dit uit. Die occultiste gee dit uit. Dit is wonderlik. Hier word een klein mannetjie gevang en daar word een klein mannetjie gevang. Maar die groot koppe kom altyd weg. Het julle al agtergekom? En al die jong mense kry die drugs. Hoekom? Ander bewustheidsvlak moet bereik word. Sodat die hypnose van Satan kan werk. En hulle sit hulle tekens sommer daar op. Sien julle daaronder? Vrymesela tekens. LSA Bailey. Julle onthou dit mos. As hy esoterische boeken wat uitgegee is die uitgever wat Lucifer uitgever was, wat later verander is in Lucis Trust. Daar is hy, volg besant op en leier van die huis van Theosofie, met ander woorde, jy is God, jy is die een. So daar is vrouwenordes van vrymesselarij. En jy onthou Helena Petrovna Blavatsky, wat nou dier die VVO gebruik word as die hoofinlichtingsboeken in die wereld. Sy sê, Lucifer verteenwoordig lewe, denke, vooruitgang, beskawing, vryheid, onafhankelijkheid. Lucifer is die logos, die woord, die slang, die redder. Duidelik, genoeg. Dit is Satan wat die God van ons planeet is en die enigste God. Secret Doctrines, het Helena Petrovna Blavatsky. Die hemelse maagd, wat is die moeder van die gode van die duivelswoord, en dan praat sy van hierdie maagd, is Lucifer, in die vrouwelike vorm is eindelijk ook Lucifer in die mannelike vorm. So as ons kyk na die G, en ons hou die symbool, dit is die symbool, dieselfde as daar, ons kry dit op baie gebouwe byvoorbeeld, en ons kleer hom in, dan lyk hy so, as ons hom omdop, dan lyk hy so, of ons vat hom, en ons speel nog een bykie meer met hom, daar is hy bo op een gebouw byvoorbeeld, en dan kleer ons hom in, en dan lyk hy so, of ons vat daai in en ons kleur ons om, of ons draai hom om, of ons sit hom boop mekaar, heel voor, op die neesie. En dan het ons, weet ons, aan wie die maatskapy behoort. Daar is Ohio, Kilbourne, Platte, daar is die teken van die loosie, sommer net prontheid, daar is ook die vrymesselaar teken. Die stede van die wereld is beheer die vrymesselaarij, hulle is ontwerp die vrymesselarij, hulle het okkulte weggesteekte symbole in hulle. Hier het ons dieselfde symbole, en hier is die een van, en hierdie teken oorwin ons, daar is die Maltese kruid, dis die ridders van Malta, en al hierdie tekens, hierdie riddertekens, hierdie Maltese kruise, is Satans symbole. Hier is die orde van die Ooste Ster, Order of the Eastern Star, dis een vrouwenorganisatie in vrymesselarij. En hier is die jeugbrigade van die vrymesselarij. En hier is die belofte wat hulle maak. Scouts Honor, ken julle dit? Daai ene? En wat noem hulle hier die orde? Hulle noem het Demolays. Demolays! Kan julle onthou wie Demolay was? Hy was die hoof van die Knights Templars, die Temple Ridders, die een wat gespoeg het op die kruis, die een wat surmie bedryf het, en wat gesweer het by Lucifer. En as jy jou jeug daarin wil inlei, goed, gaan voort. Daar is die ridders van Columbus, dieselfde, daar is die twee strukture weer eens, daar is die militaire industriële Hollywood, daar is die tekens, die militaire organisaties van die wereld, word beheer die vrymesselarij. Baie van die experimente oor breinspoeling en gedagtesbeheer word daar gedoen. En die meesters van al die loosies, en daar is al hulle foto's, sal allemaal op die skerm wees, kyk na hulle, van die First Masonic District of Ohio, word genoem Worshipful Masters, aanbiddingswaardige meester. Wow! Nou ja, hier is nog symbole van Ohio, daar sien ons weer die dubbele kop, met die 32 of die 33, die derde graad, hier sterf jy, en jy gaan leen een doodskus, en jy word opgewek uit die dode. Hier is Alistair Crowley's symbole, hy was een 33 graad vrymesselaar, jylle sien al die vrymesselaar symbole hier, van die hexagram, die pentagram, daar is die swastika met die ster in die middel, hy is die een wat die drugwereld begin het,
Die Beatles was aanhangers van hom. En as die Beatles sing van My Sweet Lord, dan sing hulle van Krishna en definitief nie van die ander ene nie. Hierso is Baphomet, die androgeniese godheid. Dit was die hoofteken wat Aleister Crowley gebruik het. En die simbole van Baphomet, ons sal nou by hulle kom. Hier het ons ook nog, daar is so baie, hier. Hier is die soevereine opperbevelhebber Henry C. Clausen, 33 graad, en op sy wiekie, sy vrymesela wiekie, het hy die symbool, daar is het. Die symbool is die symbool wat ons nou selfs op sommige Bybels kry, baie interessant. Ek denk die Nieuwe Jerusalem Bybel, Rooms-Katholieke Bybel, as ek nie mis het nie, dit is die symbool van Baphomet, gedra deur Aleister Crowley, dit is die symbool van Lucifer. En as julle my nie glo nie, daar is hulle hoof Lucy, en daar is die symbool van Baphomet, bo aan hom, met die allesziende drie oog, daar bo op. Die Skotse riete, julle wou geweet het waar oor dit gaan, 33 graad is die hoogste graad, daarna is daar ere grade wat nog baie hoër gaan, Sovereign Grand Inspector General, en dan gaan het hier af, Commander of the Temple, en 20ste graad, Master of Vitam, en the Grand Pontiff is 9, en dan gaan jy deur die kapitel, filosofie grade, en die geskiedkundige grade, en die onuitspreeklike grade, en die symboliese grade, en by hierdie onderste drie, weet niemand enige iets nie. Trouwens, hierop weet hulle ook nog niks nie. Eers as hulle hier kom, by the Knights of the East, or the Sword, Prince of Jerusalem, and the Knights of the East and the West, and the Knights of the Rose Crew, Rose Kruis, daar begin hulle ingelyf word in Satanisme en Osiris aanbidding. Hier is die hoofkwartier van die opperraad van die Skotse ritte van, vrymesselaars. Julle sien, dit is soos een Sphinx, dit is in die VSA, en daar is die symbool van die slang aan weeskante, net soos by die Egyptiese godhede, of soos by die faraos. En daar is die beroemde kapitol, die hoofgebouw van die regering, masonically led by George Washington. So hulle is trots daarop. George Washington, hoof vrymesselaar, het die steen daarvoor gelees, natuurlijk een beeld van die Vatikaan. En boop hom sit daar die godin, en hy is ontwerp deur die Rooms-Katholieke vrymesselaar James Holborn, 33 graad vrymesselaar, net so telloops. Daar is hy, het ons ook die symbole van die gode, die arend neem die plek van die phoenix, en as jy kyk in Washington self, die straat uitleg van die stad, hier is die pentagram, die onderste boeiene ingebouw, en daar is die passers van die vrymesselaarij, en elke een van die symbole eindig op die 13de straat, of eindig op een tempel van die vrymesselaarij, en as die hooggeplaaste regeringsambtenare van die twee politieke partijen klaarbeklei het, kom hulle by mekaar in die loosie, en klop mekaar op die skouers en sê, goe, sê die mense dan, lekker gevol. Hulle behoort allemaal aan diezelfde organisatie. Daar is die Withuis, daar is die gedenknaald, elke symbool hier is die onderwerping aan die 6, is die 5. So die gedenknaal, dan kom ons vraag die Encyclopedia of Freemasonry, ons vraag die vrymesselaars self, om te sê wat het beteken. Gedenknaal is die oorspronkelijk opgerigte ere van die songod, daar die ken, connectie kom van die Egyptiese aanbidding van die vallis. Dankie, genoeg gesê. Hier is die ingang van die hoogeregsgebouw, het is ook gebouw op heidense symbole, die pentagon is die middel van die pentagram, is die hoofheksebeheer. Het is interessant dat hulle vliegtuig in hom laat vastvlieg het. Baie interessant. Sal nog daarby kom. Hier die symbool, kom ons vraag die VVO. Nie vir my nie. Wat sê die VVO? Wat sê UNESCO oor hierdie spesifieke gebouw? Hulle sê, die hoof van die Statue of Liberty is versier met mitrase 7 sonstrale en die vlam wat sy vasthou is een symbool van die son. Dis ek wat praat nie, dit is die directeur-generaal sy stempel op een UNESCO boek. Met ander woorde, hulle sê, dis mitra aanbidding, dis songod aanbidding. Is vrymesselarij een christenorganisatie? Encyclopedia of Freemasonry, Albert Mackey, 33 graad vrymesselaar. Indien vrymesselaar slechts een christenorganisatie was, so die jood en die moslim, die brahma en die boeddhist nie bewustelik kon deelneem nie.
aan sy illuminasie nie. OK. Is vrymesselaar christelijk? Vrymesselaars is nie christelijk nie en ook nie plaasvervanger daarvoor nie. Quake, my Masonic friend. Dis nou net vrymesselaars wat skryf. Daar is een oosterse vrymesselaar byvoorbeeld, die islamiese een. Die ware vrymesselaar is nie leerstellig gebonden nie. Hy besef met die goddelike illuminatie van die losie, dat as een vrymesselaar sy godsdienst universeel moet wees. Christus, Boeddha, Mohammed, naam beteken min, want hy erken slechts die lig en nie die draar nie. Met ander woorde, as jy vrymesselaar is, dan is jy die een wat agter die samenkomst van alle gelowe een wêreldgodsdienst staan. De King James uitgawe van die Bybel is toch op die altaar van die vrymesselaar losie, is dit nie so nie? Vrymesselaars het niks met die Bybel te doen nie, dit is nie gebaseer op die Bybel nie, want as dit was, sou dit nie vrymesselarij wees nie, dit sou iets anders wees. The Digest of Masonic Law, een citaat na die ander. Maar wat van die Seun van God, wat van God en sy Seun Jesus Christus? Humanisme, in toto, dan is die enigste persoonlijke God. Ons is God, nie Christus. Kom ons leef verder. Weer eens, Mystic Masonry, 32 graad vrymesselaar. Dit is baie meer belangrijk dat mense met streef daarna om Christus te word, eerder as hulle glo dat Jesus Christus is en die perfekte persoon is Christus en Christus is God. Dit is die geboortereg en lotlok van elke menselijke siel. Jy is Christus. Daarom leer vrymesselaars dat beide verlossing en redding die kracht van verantwoordelijkheid van die individuele vrymesselaar is. Jy word verlos deur jouself. Jy het nie Christus nodig nie. En so kan ons aanlees wat die stellings verder sê. Dan sê Pearson, vrymesselaar legende staan op sy eie nie gerusteen die geskiedenis of ander nie, behalwe die sy eie traditie. Nou luister mooi. Toch herken ons heel makkelijk in Hiram Abif, dis nou die messelaar in Salomo'se tempel, wat hulle gebruik, wat uit die dode uit opgelig is, die Salomo'se leeuw handvas. Wat herken hulle daar aan hom? Die Osiris van die Egyptenare, die Mithras van die Perse, die Bacchus van die Grieke, die Dionysius van die Artificeers, die Atheis van die Frigiane, wie se passie, dood en opstanding respectievelijk die hierdie mense gevier is. So vrymesselarij is Osiris aanbidding. Hier is die ritueel van die dood en die opstanding, wat hulle deurvoer, en jy is een wedergebore. So as een mens vir George Bush vra op televisie, is jy een wedergebore christene, dan kan hy makkelijk sê, ek is wedergebore, sonne om te blik of te bloos. En dien vrymesselaars nie op die Bybel of christendom baseer is nie, is dit dan een godsdienst. Kom ons vra vir Albert Pike, 33 graad vrymesselaar, hoof van die Skotse riete, hy was die hoof. Elke vrymesselaar losie is godsdienstige tempel en sy lering is opleiding in godsdienst. Wow, vrymesselaars ons soeken na lig, daar die soeken lei ons direct terug na die kabal. Daar word in Osiris aanbidding. Alle godsdienste het ontstaan uit die kabal. So ons moet heidens wees. Alle godsdienste gaan terugkeer na die kabal. Elke vrymesselaar losie is een godsdienstige tempel. En so kan ons aan en aan en aan gaan. Wat van astrologie? Een wetenskap wat respect van die student afdoen. Niet teenstaande sy benaming as een swaardkans vorm in een reflectieve sin. Een occultische wetenskap. Hierdie wetenskap was bekend aan die antieke mens as die goddelike kuns. Encyclopedia of Freemasonry. Wat sê die Bybel daarvan? Jy het jou vermooi met die menigte van jou planne. Laat hulle toch optree in jou red. Die wat die hemel indeel, die sterrekijkers wat elke maand laat weet wat oor jou sal kom. Die Bybel en hierdie twee stelsels is precies die teenoorgestelde. Goed, die symbole van die vrymesselarij, ons sien die gedenknaalde, ons sien die son, ons sien die Egyptiese kultus, ons sien 10 gebooie, 2 tafels, interessant, maar dis nie Bybelse 10 gebooie nie, dis ander 10 gebooie, dis gebooie van humanisme, sal daarby kom. Ons sien verlossing deur werke, en word die symbole woorde en vrymesselaar uitdrukkings ook gevind binnen in die occultisme? Kom ons vraag, Secrets of Ancient Witchcraft, in moderne hekse ceremonies vind ons termen en uitdrukkings wat ook gebruik word deur vrymesselarij, goue dragpreek, occultische organisaties. Met ander woorde, hekserij, wicca, vrymesselarij, selfde ding. Wie is die God van die vrymesselaars? Kom ons vraag, lief as Levi.
Hou julle van Levi jeans? Wat is meer absurd en meer boos as om die naam Lucifer aan die duivel toe te skryf? Dit is die belichaming van boosheid. Jy mag die Satan duivel noem nie. Die intellectuele Lucifer is die geest van intelligentie en liefde. Dit is die parakleet, die advocaat. Te siek, mense. Te siek. Daar is Pike, julle ken sy citaat. Lucifer is die lichtdra. Hy is God, sê Pike. Die duivel is die persoonliking van atheïsme of afgodere vir die ingewijde. Is dit nie 'n persoon nie, maar 'n krag. The force. May the force be with you. Ken julle nou uitdrukking? Ken julle hom in die movies? Nou ja, wie is 'n force? Dit is die God Pan. Dit is die lichtdra of die fosfor. Dit is Lucifer, sê die vrymesselaars self. Albert Pike, Morals and Dogma. Hy sê, dit wat ons aan die skare moet sê, is ons aan bid God, maar dit is een God wat mens aan bid sonder by geloof. En dan noem hy hom op sy naam. Sê dit vir die broers van die 32ste, 31ste, 30ste graad. Die vrymesselaars godsdienst behoort vir al ons ingelyfdes in die hoë grade beskou te word in die reinheid van die luciferiese leerstelling. Vrymesselaarry is Lucifer aanbidding. Ja, Lucifer is God! Kan jy dit glo? Hier, instructions to 23 supreme councils of the world. Lucifer is God en ongelukkig is Adonai ook God. Die God van die Bybel is ongelukkig ook God. Want die ewige wet beteken dat daar geen lig sonder skadu weer kan wees nie. Geloof in Lucifer, die ewe knie van Adonai, maar Lucifer, God van lig en God van goed, veg vir die mensdom teen Adonai, die God van duisternis en boosheid. Die Bybelse God volgens vrymesselaarry is die vijand. Lucifer is die ligdra, twyfel dit nie, die ware naam van Satan is, soos sê die kabbaliste, is Yahweh. Interessant. So as die Jode praat van Yahweh, praat hulle eintlik van Lucifer. Om God te verstaan, het die kabal hom voorgestel as een mees occultiese lig. Eerste smeking aan koning Lucifer, wie is dit? Arthur Edward White, 33 graad vrymesselaar, een van die top hekse van ons tyd. Wat sê hy? Koning Lucifer, meester en prins van rebelse geeste, ek smeek u om die woonplek te verlaat. En wat een deel van die wereld dit ook mag wees, en hierin te kom, om my met my te communikeer. Is julle nog nie oortuig nie? Satanistische mense en occultiste, Waite, Westcott, McGregor, Enkels, Alistair Crowley, en so kan ons aangaan, Theodor Reis, hoof van die occulte orde bekend as Ordo Templi Orientis, en Crowley was ook hoof daar, Manly P. Hall, Rosekruise, Vrymesselaar, wow, groot koppe hierdie, Alexanders, Eliphas Levi, een van die grootste occultiste natuurlijk, Pike self. En wat sy belofte maak, Manly Hall, hy sê, ek beloof hiermee aan die groot geest Lucifuge, dis Lucifer, prins van die duivels, dat ek elke jaar aan hom een mens of siel sal bring. Elke jaar. As ek het nie doe nie, dan kan jy maar maak met my wat jy wil, sê hy. Dan sê hy, wanneer die vrymesselaar uitvind dat die sleutel tot die krijgsman op die blok een behoorlijke toepassing van die opwekking van levende krag is, het hy die mysterie van sy werk geleer. Die siende kragte van Lucifer is in sy hande. So hierdie mense werk met occultiese mag. Daar is die symbool van die OTO, die Templo Orientalis, waar Alistair Crowley ook hoof was, en die blauw grade, die onderste grade, hulle word mislei. Dat hy die symbole moet verstaan nie, die bedoeling is dat hy homself moet verbeel dat hy hulle verstaan. In ander woorde, die onderste grade van vrymesselaarry word mislei. Alle godsdienste, hermeties en algemene, verberg hulle geheime van almal behalwe die adept. Die ingelyfd is. So hierdie organisatie sê self, en hier, dit kom van hulle eie boeke, ek het dit uit hulle eie bronne, daar sê hulle basis, dat in ons symbole, as jy hulle studeer, kan jy sien wie ons aanbid. Maar as jy dom is en jy kan dit nie verstaan, dan moet jy
nie maar dom bly. Maar as jy hier opkom, dan kan jy die lig kry. Wie dan word toegelaat om die waarheid omtrent vrymesselaars te weet? Ons moet een soupeer, ja, kyk van wie kom dit hier. Dit is brief gedateer van Pike aan die hoof van die Illuminati. Hy sê ons moet een superieure rite skep wat onbekend sal bly, waarna slegs vrymesselaars van hoë graad 30 en bo, deur ons uitgesoek geroep sal word. So daar word 'n paar geroep, uitgesoek. Met de trekking tot ons broers en vrymesselaars, hierdie persone moet een eed aflê tot die strengste geheimhouding. Deur middel van hierdie superieure rite sal ons alle vrymesselaars bestuur, wat die een internationale centrum sal word, magtige, omdat die richting wat dit sal inslaan, onbekend sal wees. So, dis die Illuminati, dis waar oor die Illuminati gaan. Geheime vrymesselaars wat onbekend is, en wat nie eers vermoed word, die hierdie, en dat is die algemene mens, beeste, aangetrek deur ons, na die vertoon weermag van vrymesselaarsloosie. So die algemene mens is beeste, en dan het jy die ingeligtes. Karl Marx het gepraat van human herds. Human herds. Jy kan met die massa maak net wat jy wil. As jy wil, hulle moet dit doen of dat doen, jy bring hom so ver dat hy dit doen. En jy gebruik hom vir jou eie doel. In geheime organisaties, protocols van the learned elders of Zion, wow, maar intussen, totdat ons in ons koninkryk kom, sal ons in die teenstelling optree. Ons sal gratis vrymesselaarsloosie skep en vermenigvuldig in al die lande van die wêreld. En ons sal almal wat prominent mag word of reeds is in openbare aktiwiteit in hulle opneem, want in hierdie loosie sal ons hoofinligtingsplek vind as ook metodes van invloed. Al hierdie loosies bestaan uit ons geleerde ouderlinge. Die loosie sal hulle eie verteenwoordigers hê, en so gaan ons in geheime organisasie, binnen geheime organisasie, en hulle lese, ongelukkig vir ons, is orde ab chaos, orde uit chaos. Elke land gaan in die uiterste chaos gedompel word. En uit die verskriklike chaos, waar julle alles gaan verloor wat vir julle belangrik is, en waar moord en doodslag en wie weet wat alles gebeur. En wetteloosheid, bandeloose wetteloosheid, is beplan, mense. Het is ook om die tanne van die polisie getrek word. Wetteloosheid is beplan, sodat uit die chaos die Phoenix kan reis en Lucifer se koninkryk kan kom. Want die mense sal smeek vir orde. En hulle sal sê, ons kan net orde bring as ons hierdie en hierdie dinge doen, en die mense sal sê, doen het asjeblief. En voilà, as julle gevang. Elgert Pike, luister nou mooi, het 3 wêreldoorloë beplan. Die datum 1871. Hierdie ding was in die Britse museum, dis fiet weg nou. Maar, ons sal die nihiliste en die atheiste loslaat en ons sal die ontzaglike sociale kataklisme aanvuur, wat in sy afgryse duidelik aan die nasies die uitwerking van absolute atheïsme sal toon. So hulle gaan 'n atheïstiese bestel stig om oorlog aan te wakker. Het hulle een gestig, ja of nee? Ja, kommunisme was die atheïstiese gestel. Daarteenoor die Heilige Weste, wat ook vrymesselaar georganiseer word. Nou vryfel die twee te mekaar op, en vryf een land na die ander stikken, met een spesifieke doel, om alle atheïsme en alle teenkanting uit die weg uit te ry. Ons kan maar hierdie ding self lees, julle kan hom stop daar, vries op julle televisies, en dan kan julle hom lees. En dan sê, aan die einde van die tyd, dan wis ons atheïsme, en ons wis al die teenkanten uit, en ons het een geloof in Lucifer. Manifestatie van die leerstelling van Lucifer, die uitwissing van die Christendom en atheïsme. So hulle stig die atheïsme, die communisme,
En hulle doel is om soveel onmin te saai, dat hulle uiteindelik in die proces die drie wereldoorlog, die Eerste Wereldoorlog, die Tweede Wereldoorlog, en dan een universele oorlog tot in ons achterdeure, wat nou in die gang is, en al hoe groter gaan word, moet nie denk hy gaan kleiner word nie. En dan uit daardie, gaan die Christendom uiteindelik vernietig wees. O, hulle het 'n wonderlike werk gedoen, moet nie morgen aan sy lesing misloop nie. So, daar is die vrymetselaar Losie in Engeland, hulle het hom oopgemaak vir die publiek, vir die eerste keer, in die geskiedenis, vanaf die jaar 2000, dis beplan, vooruit, dat hy van 2000 sigbaar gaan word. Ek was daar binne, ek het gaan stap. Die vijf punte van samen zijn, voet te voet, knie te knie, breast to breast, hand to mouth, hier is die identies wat gebruik word, hier die drode, en hekserij. Nou wie is die droods? Wel, die droods is die sonaanbidders. Brittannië is die droods. Brittannië is die droods. Wie is die hoof van alle vrymesselaars op die oomblik? Is altijd die koningshuis. Maar wie is die hoof op die oomblik? Die hertog van Kent. Je weet die wat bij Wimbledon alles oorhandig? Die een? En sy vrou is die hertogin van Kent. Het is interessant dat sy laas jaar op ambtelik, officieel, oorgeloop het na die katholieke kerk toe. Dis is 'n simbool, 'n baie interessante simbool vir Engeland wat verander. En hierdie hoof, hertog van Kent, wat by Wimbledon alles uithandig, hy is die hoof, worshipful master, van die vrymesselary in Engeland, op die oomblik. So wat is hy? Hy is 'n Lucifer aanbidder, en die hele koningshuis saam met hulle dieselfde. En hulle is okkultiste. Terloops die naam Kent, hertog van Kent. In Amerika krijg je die Kent gebouw. Die straatnummer van die gebouw is 666. En dit is een advertentie in strookiesprint verhaal. En die een van die hoofvigure was Clark Kent. En hij is Superman. En hij kan vlieg en enige ding doen. En die kinders het hom as held. My is Lucifer. Interessant. Kom ons kyk hier binnen in die Losie. Daar is een typische Losie soos hy binnen in lyk. Daar is hulle symbole. Terloops, as jy wil weet of Winston Churchill of hoe vrymesselaar was of nie, dan vraag jy in die Losie. Jy lyk dom, jy sien. Jy sê, oh, ek is so beïndruk. Waar is Winston sy voorskootjie? Oh, hier is dit. Kyk maar daar. Oh, baie mooi. Dankie. En so gaan jy deur die Losie. En jy kry al die hoë koppe, net so. En jy vraag hulle vraag, jy sê hulle, hoekom is hierdie deur precies 3,5 duim dik? En die deur precies 3,5 duim dik, o, dis die kundalini mag, maar hulle sê dit nie vir jou nie, 3,5 wentings, die siedende kracht van Satan in jou lichaam, ongelooflik wat jy daarin sien. Hier is die Losie, so is hy binnen in gerangskik, in die ooste, sit die aanbiddingswaardige meester, the worshipful master, met die ster, die gee, bo hom. Hy sit in die ooste. Mag daar in die Bybelse tyd na die ooste toe gebid word, ja of nie? Nee, nooit na die ooste toe nie, altyd na die weste. Goed. In die middel is die altaar met die vyfpunt ster. En dan as jy kyk hier, aan die syde is die junior warden, en dan hier is die Wes is die senior warden, as jy daar kyk teen die muur, as jy sit binnen, jy mag die foto's neem binnen nie. En as jy kyk daar teen die muur, dan sien jy daar is Helios, die songod wat reis. As jy hier kyk teen die muur, dan sien jy daar is Pythagoras, die hoofokkult wiskundige manifestatie. En in noorde is die plek van duisternis in die Losie, net drie kersen in die Losie. Die noorde in die Bybel is die troon van God. Goed, so lyk het dan binnen, daar het jy Helios, en dis nou uit boeken uit, en rituele van allerhande snaakse dinge, typische Losie aan die binnenkant, die drie kersen, dan ook in die okkultisme, die drie kersen, die mythologische dieren. Meeste van ons betekenisvolle symbole is van daar die wetenskap geleen, die Losie self is een verteenwoordiging van die wereld, dit is versier met afbeeldings van die son, die maan en die sterre, en dan gaan het hier die al die rituele, en het sê vir hom wie dit is. Dit sê die son, dis valiese aanbidding, seksuele aanbidding, dis waar dit gaan.
Daar, diezelfde symbool, met die cirkel, met die dot binnenin, het ek veel gewys in een katholieke kerk, trouwens in Londen, precies diezelfde ding. Die Zeiss cirkelvormige concave voetstuk, waarop die Phallus gedenknaalrus, daar is hy, Encyclopedia of Britannica, hulle steek het nie eens weg nie. Die allesziende oog, wat sê hulle daarvan? Is die teken van Osiris, Encyclopedia of Freemasonry. So hulle sê vir jou wat het is, dis die ek wat hoef te raai nie. Al hulle symbole, son aanbidding, symbole, daai symbool daar, VVO's symbool, teken van Apollo. Baal die son, Ashtoreth die maan, en hulle sê vir jou in die encyclopedie, dat selfs Israel, die was Baal aanbid het, as Yahweh. En hier het hulle vrymeselarij boop die toren van Babel. Hulle bou die toren van Babel. Trouwens, die president van Frankrijk het gesê, ons bou een nieuwe Babel en hierdie keer sal ons sefie. Interessant. Hy daag God uit. Ja, sal sien. My Bybel sê, as die Here kom, sal hy die konings hier uitwis. Soos Osiris die son verteenwoordig in Egypte, so word die maan verteenwoordig deur Isis. Hulle sê vir jou wat hulle glo. Hier is die ingang. En nou wil ek vir julle iets wys. Hier staan ek by hierdie ingang en ek kan dit nie glo nie. Hoe blatant hulle is. Hier is die ingang, daar is die twee pilare en die bo is 'n embleempie. En as jy gekom by die drempel, dan loop jy natuurlik oor die pentagram, die hoofhekse teken. Dis waar jy inkom, want jy gaan nou in 'n hekse, 'n kultiese tempel in. En daar is die pentagon, en daar is die pentagram. Die vrymeselaar van die Verenigde State het die swaiende toestemming na die pentagram verwys as 'n symbool van die vyf punte van die samestyn. Die buitelyne van die vyfpuntige ster is dieselfde as die van die pentafela of die Pythagoras. Daar kom hy van die okkulte, kom van hulle, Encyclopedia of Freemasonry. In die wetenskap van toverkuns word die pentafela genoem die heilige en mysteriese pentagram. Die pentagram en ster van die Magians het kragtens die nommer 5 baie beheer oor bose geeste weens sy 5 dubbele driehoeke, sy 5 skerp invalshoeke, binnen sy 5 stomp invalshoeke buiten, sodat hierdie binnenste 5 hoek baie groot mysteries bevat. Die hele VSA is gebou op okkultisme. Nou bo hierdie embleem, ek sal hom vir julle groter maak. Wat sien julle? As hulle skuld, waar het ek vir julle daai gewys? Binne in die Rooms-Katolieke kathedrale. Dis die skuld van vrymeselarij, soms het hy ook so 'n punt hier, en daar is die verbondsark. Kan jy dit sien? Dis die verbondsark, want Satan wil die troon van God namaak. Hy sê hy wil soos die allerhoogste wees. En dan het hy die twee gerubs wat langs die verbondsark staan. Maar hy gee homself weg. Want as jy kyk na die vergroting van die gerubs, dan het hulle watse voete? Bokvoete. En wie is die bok? Satan. So ek hoop ek het vir julle vanaand gewys, dat katholisisme, vrymeselarij, al die geheime organisaties, die Illuminati, die hoof okkultiese bewegings op hierdie planeet is. Ek hoop ek het vir julle vanaand gewys, dat hierdie organisaties self sê, dat hulle uit elke groep en elke vlak mense innooi in hulle verskillende vlakke in, en dat hulle die leiers van die wêreld en in die samelewing sal roep tot op die hoogste vlak van Lucifer aanbidding, en dat hulle as sulks die hele wêreld sal beheer. En dat hulle deur geweldige chaos, wat hulle deur drie groot oorloë sal bewerkstellig, waarvan die eerste, die tweede, al verby is, die derde, die groot oorlog tussen gelowe. Margaret Thatcher het destijds al gesê, die volgende oorlog gaan teen Islam wees. Maar onthou,
in die organisatie, binnen in die organisatie, gebruik die organisatie, teen die organisatie, vir die organisatie. Maak dit sin vir julle? So hulle weet het, en hulle gebruik het as een methodiek om die volgende in en die volgende teken, en die volgende teken te bereik, en uiteindelijk alles uit te wis, wat hulle eindelijk wil uitwis. Namelijk, daar mag niemand oorblij, wat nie vir Lucifer aanbid nie, en protestante, wat in die Bijbel geloo. Nie alle protestante nie, moet my nie verkeerd verstaan nie. Hulle sê dit pertinent, dat die grootste gevaar vir die vrymesselaar, is die protestant wat gloe letterlijk wat in die Bijbel staan. Ek kan vir julle citaat na citaat na citaat wees, uit hulle eie bronne. En dis die eindteken wat hulle wil vernietig op hierdie planeet. En ek sê vir julle, ons is so nabij. So nabij. Nou, gaan ek vir julle wees, in die lesing wat morgen aand kom, gaan ek vir julle wees, hoe hierdie vrymesselarij hierdie oorlog gevoer het, waarin het ons gebring het tot op hierdie vlak, wie in beheer is van alle dinge, en dan gaan ons in die volgende lesing in, en dan gaan ek vir julle wys hoe elke enkele land in die wereld, in kluis hierdie ene, reeds totaal onderworpe is aan die systeem. Elke land in die wereld, daar is nie een, wat nie binnen in die stelsel is nie. En die chaos binnen in die stelsel is beplande chaos. En dan gaan ek vir julle wys die finale koninkryk van Lucifer. Skrikwekkend. En ek gaan die manne op hulle name noem en hulle gaan nie op die skerm wees. Moenie die volgende lesings misloop nie. Ons is aan die einde binnen die tippies van die tone van die beeld van Daniel. En Lucifer kry sy koninkryk gereg. Maar die klip gaan binnenkort kom. En dan wil ek hê dat allemaal wat hier sit, aan die rechte kant sit. Dankie.